Dr. Hanlie, oor 'n week kom Susan Glam Guru toe vir haar makeover. Maar ek wil haar al vandag ingekry het vir 'n chemiese afskilfering. Sy weet dat sy nie die verouderingsproses kan stop nie, maar daar is tog baie wat 'n mens kan doen om die tekens van veroudering drasties en radikaal te verminder. Ja, 'n ingrypende chemiese afskilfering is die prosedure wat ek dink die beste en die vinnigste antiverouderingsresultate gaan bied. Die fyn plooitjies en die pigmentasieveranderinge van ons vel is meestal vasgevang in die boonste epidermislaag. So met 'n chemiese afskilfering, soos hierdie wat Madeleine gaan doen, gaan ons die boonste laagie verwyder. Na die prosedure gaan die dooie selletjies afskilfer en nuwe selle word neergelê wat meer vog bevat, so jou vel se elastisiteit en tekstuur gaan baie verbeter. Madeleine, daar's 'n spesifieke tegniek en ook opeenvolgende stappe nodig wanneer 'n mens hierdie hand and age erasing chemical peel prosedure doen. Dit is so en is uiters belangrik om die vel ordentlik voor te berei. Met die pre-peel preparation wat ek nou gaan gebruik, gaan ek 'n proses aan die gang sit wat ons noem ontvetting. Want jy wil nie te veel olie in die vel hê nie, ook nie op die vel nie, want die olie op en in jou vel gaan die werking van die chemiese afskilfering preparaat belemmer. Nou, ek gaan hom vinnig oor die vel sit en hy mag dalk al asem bietjie wegslaan, maar hierdie stap is uiters nodig. Daar is tyd wat my gesig baie droog voel, veral as dit seisoenveranderinge is. Dan is dit altyd vir my 'n probleem, dan moet ek, jy weet, twee produkte verander, kyk wat kan ek eet, wat kan ek wegvat. So dit is vir my nog 'n groot probleem waarna ek kyk. So om die regte produkte te gebruik op my vel is vir my baie belangrik. Die volgende stap is die Age Erasing Chemical Peel. Nou hierdie produk gaan ek met 'n gaaslappie aansit en ek gaan hom baie vinnig aansit. Binne 30 sekondes moet hy oor die hele oppervlakte van die vel aangewend word. Wat ek wil, 'n ewerredige verspreiding van produk oor die vel hê. Sy het 'n baie donker en sterk vel en sy het ook donker oë. So ek dink ek gaan hom vir 7 minute kan aanlos. Sewe minute is nou verby. Ek gaan hom net verwyder met skoon water en dan die neutralizer vir chemical peels aanwend. Hierdie chemiese afskilfering is die enigste van sy soort waar jy die Brightening Radiance Mask kan inkorporeer. Hierdie is 'n salonsterkte masker. Hy gaan ook baie diep in die vel intrek in die 10 minute wat hy op die vel aanbly en hy gaan ook 'n verligtingsaksie op die pigmentasie begin. Hand and Age Erasing Chemical Peel is die enigste chemiese afskilfering wat 'n verligtingsmasker insluit. Toe ons dit afgevee het, was haar vel onmiddellik al eenskakering ligter. Susan se vel gaan nou baie sensitief wees vir die son vir die volgende week. So ek sal voorstel dat sy die Daily Sunblock Moisturizer elke nou en dan aanwend vir die volgende week. Maar sy moet wel ook hierdie produk deel maak van haar daaglikse velsorgroetine. Wat lekker is van hierdie produk is dat dit kan dien as 'n vogroom, maar dit het die voordeel omdat dit die SPF faktor van 30 het. Haar vel gaan nie net sonsensitief wees vir die volgende paar dae nie, maar dit gaan uiters droog voel ook. Sy mag dalk ook sien oor 'n paar dae gaan sy los velletjies op die oppervlakte van die vel gewaar, maar sy gaan 'n paar keer deur die loop van die dag die post-peel recovery cream aanwend. Dit gaan nie net die vel voed nie, maar gaan ook die regenerasie van die vel verhoog. Ek kan nie wag om Susan se nuwe vel oor 'n week te sien nie. Daar's baie skoonheidsterapeute in die land wat alreeds opgelei is om hierdie Hand and Age Erasing Chemical Peel te doen. As jy die eienaar is van 'n salon of 'n apteek wat nuwe kliënte wil lok omdat hulle handprodukte soek, kontak dan vir my by hand&.co.za.